CSN doen weg met vet. CSN se produkte is wetenskaplik getoets met die resultate gepubliseer in 'n mediese joernaal. CSN help met die omswaai van diabetes en om vinnig en veilig gewig te verloor. Ons produkte is 100% natuurlik en maklik om te gebruik. CSN, die wêreldleier in gewigsverlies en diabetes.